Goeiemôre, geloofsgemeenskap van Montana, wat 'n voorreg om vanoggend weer op hierdie 7de Februarie, Vrydagoggend, saam met die ons Here deur die woord te wandel en dit ook met u te mag deel. Ons het die hele week so 'n bietjie gekyk na persone, karakters wat eintlik heel onwaarskynlik is as keuse vir God om goeie nuus van hoop en verlossing en bemoediging te bring. Nou vanoggend is dit nie anders nie, op hierdie Vrydagoggend kyk ons na iemand wat ook heel onwaarskynlik vir die volk goeie nuus bring. En die volk hier ter sprake is natuurlik Juda. En dit gaan hier oor 'n man met die naam van Nehemia. En hoekom is hy so onwaarskynlik om hierdie goeie nuus te bring? En wat is die goeie nuus? Punt 1, hy is regtig baie onwaarskynlik om hierdie goeie nuus te bring, want hy's 'n skinker. Hy's die koning se skinker. En dit is nou nogal interessant, nê? Nee, mense sou op allerlange plekke gaan soek het vir iemand wat goeie nuus bring, soos 'n profeet of 'n priester. En hier is dit nogal die skinker, die een wat die wyn vir die koning aangee. Nou ja, Nehemia kom na die koning toe en dan vra hy vir koning Artasasta, kyk nou, val ek oor my tong vanoggend, of hy toestemming mag kry om Jerusalem se muur te gaan herbou en die tempel te herbou. En wat 'n wonderlike goeie nuus sal dit dan nie vir die volk wees as Jerusalem herbou kan word nie. Nou, die interessante is, hy is baie benoud en beangs voordat hy dit doen. Daarom bid hy voor die tyd. Jy sal sien daar in Nehemia 1, so vanaf vers 11 af, is dit 'n gebed. Ag Here, luister tog na my gebed. En dan vra hy, laat my tog voorspoedig wees as ek hierdie koning vra. Laat hierdie man my simpatiek gesind wees. En dan lees ons ook in hoofstuk 2 vanaf vers 3, ek was baie bang. Maar toe ek vir die koning gesê, mag die koning baie lank lewe. En dan lees ons verder, vers 4, ek het vannag 'n skietgebed opgestuur na die God van die hemel en toe vir die koning gevra. Hy was benoud, voor die tyd gebid, hy sê self, ek was baie, baie bang. Hy het 'n skietgebedjie opgestuur terwyl hy so met die koning praat. Nou, hoekom vanoggend hierdie bepaalde teks? Net om te sê, dit kan wees dat jy ook vandag of in die volgende klompie dae, weke, maande deur die Here geroep word om 'n stuk hoop, goeie nuus iewers te bring. En miskien is jy ook bang, miskien is jy ook benoud, miskien sê jy ook, maar ek is die mees onwaarskynlikste van hulle almal. Daar's altyd iemand beter. En miskien probeer ons ook verskonings uitdink. En ons is dalk baie bang en benoud. En dan, die wonderlike dat ons kan voor die tyd vir die Here vra, Here help ons. En natuurlik tydens so 'n gesprek ook 'n skietgebedjie opstuur. Dit teenoor onsself erken, teenoor God erken, dat ons is eintlik in ons eie krag, nie by magte, om hierdie nuus te bring nie. Ons is waarlik die onwaarskynlikstes. Mag die Here vir ons in ons gebede, in ons gesindheid, kom bystaan en mag ons ook waarlik die draers van goeie nuus wees, van hoop, van genade, die nuus van verlossing en redding. Mag ons ook die tempel en die mure in mense se lewens kom herbou. Kom ons sluit die oë. Here, wil U ook op hierdie Vrydag en oor die naweek heen met elke gemeentelid en met elke gelowige in ons omgewing wees, wil U gee dat waar ons ook al is en U ons sou wou gebruik, Here, ons dan waarlik, ten spyte van ons eie vrese, ten spyte daarvan dat as ons in die spieël kyk, ons 'n onwaarskynlike instrument in die hand sien, U ons tog by wyse van gebed en skietgebede en ons erkenning dat ons benoud en bang is, kan gebruik, wil gebruik en sal gebruik, selfs al is ons iemand soos 'n skinker. Selfs al is ons 'n Gideon met geen aansien nie.
of een bedrieger en een leenaar, soos ou Jakob. Maak nie saak nie, Here, U is bij ons. Ons eer U daarvoor. Gebruik ons. Ons bid in Jesus se naam. Amen.